My naam is Tommy Ferreira. Ek boer so 30 km uit Koster op die Lichtenburgpad. Ek het 2 valley spulpunte, 'n 30 hektaar en 'n 40 hektaar. En dan het ek so 300 hektaar waarop ek beeste ook het. Ek het 3 jaar terug die grond gekoop, want ek het op 'n besproeiingsplaas groot geword in Zenien. En nou maar gedink dit is maklik, gaan dit ook probeer doen. Dit was egter nie so maklik nie. Hierdie is nou my 3de jaar wat ek mielies plant. En ja, die jaar lyk dit goed. En ja, die ouens van Valley, van die begin af wat ek gebel het, daar was nie 'n storie van 'n dag wag dat iemand jou terugbel. Ek het plek nog vir kleiner spulpunte, 5 hektaar spulpunte, wat ek dan eerder wil gebruik om vir my te help met veiding. En dit is op die huidige droëlande wat ek het. So dan, dit sal dan nog my help om my veiding aan te vul op my beeste. Ek het nog nooit kans gesien om enigstens iets te wil plant en te wil boer sonder water nie, want jou insetkoste goed is so hoog en die risiko om nie die goed te kan help met 'n bietjie water of so nie, dit is 'n helse groot risiko. As met besproeiing en met spulpunte werk, jy kan beplan wat se kultivar jy wil plant, wat wil jy plant, mielies, sojas, want jy's nie so afhanklik van reën om jou plante deur te help tot by oestyd. As gevolg van die feit dat ek nou spulpunte het, kan ek my opbrengs verhoog op my lande, omdat ek nie vreeslike groot, my totale plantarea wat ek het is maar 100 hektaar. So om 'n lewensvatbare opbrengs uit dit te maak, het definitief 'n verskil om spulpunte en besproeiing te hê. Sonder die tegnologiese netwerk om te kan stop en start, sou dit net nie vir my moontlik gewees het. Dis hoekom ek in die begin veiding geplant het. Ek het nie kans gesien om hoë inset produkte soos mielies te plant sonder dat ek die spulpunt kan beheer op 'n afstand. Die ding wat vir my dit die moeite werd maak, is dit maak my hande los. Ek kan ander dinge doen, ek kan beeswerk, ek kan my ander besigheid mee aangaan, ek kan op vakansie gaan en ek kan nog steeds my besproeiing hanteer op die plaas. Ek het 100% beheer oor wat aangaan. Ek kan sien elke oomblik waar is my spulpunt, hoeveel water het ek gegee, het hy vasgesit. Al daai goed kan ek 100% beheer. Ek is 'n streeks verkoopsbestuurder by Valley. Hy het my geskakel en gesê hy het die plaas gekoop by die buurman en daar's werk te doen. Toe het ons die Actions Field Commanders opgesit dat hy sy masjien makliker kan beheer en moniteer. En dan die lewensduur van die masjiene. So ek nou sê die masjiene wat 78 opgesit is, dis 44 jaar. Dit is astronomies hoe lank die goed hou, as jy na dit kyk natuurlik. Die Icon 5 paneel met die Icon link in, die Field Commanders wat op die gewone spulpunte kom, croplings wat in die pomphuise kom, as 'n voorbeeld. En dit is toe nou alles op die einde van die dag ingefaseer in Valley 365. By ons handelaars netwerk is ons voete op die grond. Hulle maak seker dat die kliënte is gelukkig, hulle kry die regte produk op die regte tyd. Die grootste voordeel wat ek sien in Valley en hulle produkte wat ek sover gekry het, is eerstens die diens. Jy kan die beste toerusting hê, maar as iemand jou nie diens gee nie, dan beteken dit vir jou niks. En tweedens is die mense op die grond. Hulle is hier om ons te help. Die produkte is maklik om mee te werk en hulle is betroubaar.